Soos ander tale, is Afrikaans die produk van eeuwe en eeuwe taalverandering. Verandering wat eintlik nooit ophou nie, want taal verander altyd. En as sodanig kan ons ook sê dat Afrikaans die produk is van vele tale se invloed op mekaar. Nie net hier ter plaatse in Suid-Afrika nie, maar reeds eeuwe en eeuwe terug soos wat die taal uit ander tale ontwikkel het en daar die tale weer uit ander tale en daar die uit ander tale ensovoorts ensovoorts. En elk van hierdie tale, maak nie saak hoeveel jare terug nie, se bydra tot die Afrikaanse woordeskat en die grammatika word 'n stratum genoem. En dit is waar oor hierdie aflewering gaan. Die woord stratum kom uit Latijn uit oorspronkelijk en het beteken 'n bedekking. Een van die lae waaruit Afrikaans bestaan. Net soos wat jou vel uit verskillende lae bestaan, so bestaan Afrikaans en enige ander taal ook uit verskillende lae. Nog 'n makkeliker metafoor om eintlik hieroor te dink, is om te dink aan die jaringe van 'n boomstam. Die oudste vorm van die boom is daar in sy kern, dis daar in die middel van die boomstam. En elke groeiseisoen kry die boomstam nog 'n ring by. Nou net so kan ons sê, dat die oudste vorme, daar die oervorme van Afrikaans, is in die middel. En soos ek sê, dit kan eeuwe oud wees. En soos wat daar die oervorme met ander tale in aanraking gekom en verander het, so het ons elke keer 'n nuwe jaring bygekry, 'n nuwe laag bygevoeg, sodat ons uiteindelik, dit wat ons vandag sien as Afrikaans, dit is eintlik die buitekant van die boom wat ons sien soos wat dit vandag lyk. Maar daai boom bestaan uit vele en vele lae strata waaruit die taal opgemaak is. Ons moet versigtig wees met 'n metafoor soos hierdie, want dit misken op 'n manier die feit dat Afrikaans ook 'n mengelmoes van tale is. Daar's met ander woorde nie net een enkele laag in die een taal bou op die ander, bou op die ander, bou op die ander nie, maar dit is juis ook 'n mengelmoes van tale waaruit Afrikaans ontstaan het. En daarmee word dan ook met hierdie jaring metafoor word ook die feit misken dat die verskillende variëteite van Afrikaans se strate ook effens anders kan lyk. So wees versigtig vir hierdie metafoor, maar hopelik help die metafoor ons om die konsep stratum beter te verstaan. Nou, Afrikaans beskik oor primêre strate en sekondêre strate. As ons praat oor primêre strata, is daar twee primêre strata, en die een is sogenaamd inheems en die ander een uitheems, maar ek sal later in hierdie aflewering sal ek sê waarom dit enigszins vreemde terme is om te gebruik, inheems en uitheems, maar vir nou kan ons sê, daar is die inheemse stratum, en dit is die Germaanse stratum, en dan is daar die uitheemse stratum, en dit is die klassieke strate. So hierdie is die twee primêre strata van Afrikaans. Dit is waaruit die grootste meerderheid van Afrikaans se woorde en konstruksies kom. Nou kom ons kyk eers na Proto-Germaans. Goed, albei hierdie, die Proto-Germaans en die klassieke, of die Germaanse en die klassieke strata, is altwee Proto-Indo-Europees. So ons praat van Proto-Indo-Europees wat, nou ja, ongeveer 4000 voor die algemene jaartelling begin het en so vir eeuwe lank ontwikkel het en daaruit het onder andere, nou ja, 'n klomp tale ontstaan, waaronder Germaans en dan klassieke tale soos die Helleniese tale, wat dan spesifiek antieke Grieks word, en die Romaanse tale of die Italiese tale, die Italic languages in Engels, nee, waaruit dan Latijn kom. Nou goed, kom ons fokus dan eers op die een been wat uit hierdie Proto-Indo-Europees ontstaan het, en dit is Proto-Germaans, en Proto-Germaans praat ons van hier ongeveer 1300 voor die algemene jaartelling. Uit
Proto-Germaans uit, kom dan Germaans, wat ook genoem word Gemeen Germaans, en dis hier ongeveer die jaar 0, nee, is dit wanneer Gemeen Germaans ontstaan, en ons praat hier spesifiek van die variëteit Wes-Germaans, en spesifiek die dialek Ingvayuans, oftewel Noordsee-Germaans. So, Germaans daaruit ontwikkel dan Oud-Wes-Neder-Frankies, hier rondom die jaar 200 tot 500 van die algemene jaartelling, en Oud-Wes-Neder-Frankies word ook soms Oud-Neder-Frankies genoem, of net Wes-Neder-Frankies, verskillende mense gebruik verskillende terme daarvoor. Uit die Oud-Wes-Neder-Frankies ontstaan dan Oud-Nederlands, rondom die jaar 500 tot 1200, en dis in dieselfde tydperk wat ons Oud-Engels kry, Oud-Fries, Oud-Noors, ensovoorts. En uit Oud-Nederlands ontwikkel Middel-Nederlands, tussen die jaar 1200 tot 1500, en dit word ook genoem Diets of Duits. Daardie Duits beteken volkstaal, en dit het gestaan teenoor Latijn, wat die kerktaal was, en Frankies, wat die taal van die staat meestal was. So, Diets, Middel-Nederlands. Uit Middel-Nederlands uit ontstaan vroeg Nieuw-Nederlands, hier rondom die jare 1500 tot 1700. Natuurlik, dis in die periode wat Afrikaans ontstaan, hier rondom 1600. En natuurlik uit hierdie vroeg Nieuw-Nederlands, van 1500 tot 1700, daaruit ontwikkel dan ook Nieuw-Nederlands, oftewel moderne Nederlands. Goed, so dit is so ongeveer die paadjie wat ons kan sê vir die Germaanse kant van Afrikaans. Ons begin om net gou-gou weer om saam te vat. Proto-Indo-Europeës, Proto-Germaans, Germaans, spesifiek Wes-Germaans, Ingvayuans, en dan daaruit Oud-Wes-Neder-Frankies, Oud-Nederlands, Middel-Nederlands, vroeg Nieuw-Nederlands, Afrikaans. So dis hoe daar die jaringe voorgestel kan word. Dis dan die een stratum, is dis die Germaanse stratum, dis 'n inheemse stratum word hy genoem, die uitheemse stratum, wat primêr is, is die klassieke stratum, en hier praat ons spesifiek van Hellenies, oftewel dan antieke Grieks, en uit die Romaanse kant daarvan Latijn. So antieke Grieks en Latijn. En hierdie tale het natuurlik meestal 'n invloed gehad op Frans, en Frans weer op Engels, en Frans op Nederlands en so aan. So in daardie hele hutspot van tale in Wes-Europa kom hierdie tale met mekaar in aanraking en beïnvloed hulle mekaar. Maar Afrikaans het ook sekondêre strata, addisioneel tot hierdie primêre strata. Nou, sommige teoretici noem hierdie sekondêre strata substrata, en daarmee veronderstel hulle iets wat minder waardig is, of van minder waarde is, as die hoofstrata. Ek verkies die term sekondêre strata, sonder om enige, nou ja, waardeoordeel daaroor uit te spreek. Dit gaan vir my meer oor hoeveelheid uit die primêre strata kry ons baie van ons woorde en konstruksies, uit die sekondêre strata minder van ons woorde en konstruksies. Nou hier kan ons weer onderskei tussen inheems en uitheems. Inheems, want dis Wes-Germaans, is die belangrikste ene Engels. Veral sedert die begin van die 19de eeu. Afrikaans en Engels is al vir baie, baie, baie jare saam, nou verweef in een land, binne dieselfde regerings, dieselfde mense, tweetalige mense wat die tale praat. Dit is dus onafwendbaar dat Afrikaanse invloed op Engels gaan hê, en Engels ook 'n invloed op Afrikaans. So dis die inheemse ene, want dis Wes-Germaans, dis Engels, en dan van die uitheemse sekondêre strata is die belangrikste ene seker Khoi, in spesifiek Kaapse Khoi en Nama, dan Kreools, Portugees en Maleis, hierdie twee taalgroepe wat dikwels Maleis-Portugees genoem word, hulle kom saam met die slawe hier aan,
en dan ook natuurlik die ander Afrika tale, soos die Nguni en die Sotho tale, maar selfs van die tale wat deur van die slawe wat uit Afrika uit is hier aangebring is, gebring het. Nou, hieruit blyk al die gebrekkigheid van die terminologie en van hierdie jaringe metafoor. Aan die een kant is die oudste Afrikaans, die Afrikaans wat ontstaan het in die mond van kooisprekers. Hè? Ons kan nie sê, dit is een of ander Indo-Europeër of een of ander Germaan wat eerste Afrikaans gepraat het. Nie, die eerste Afrikaans was in die mond van kooisprekers. So ons misken iets daarvan. Dit aan die een kant en aan die ander kant, kooi in Afrika tale, in die klassieke tale word gekenmerk as idioms, terwyl Nederlands en Engels gekenmerk word as inheems, gewoon omdat hulle Wes-Germaans is. Nou ja, om dit enigszins te kan verstaan, moet ons weet dat Afrikaans oor die algemeen gesien word as 'n Wes-Germaanse taal, ten spyte van die feit dat sy wortels hier in Afrika lê en dat hy hier ontstaan het. Maar dit sê vir ons iets oor die grootste deel van Afrikaanse woordeskat en die grootste deel van sy konstruksies, waar dit vandaan kom. So hierdie strata en hierdie verdeling tussen inheems en uitheems gee vir ons 'n lekker manier om net te onderskei tussen groepe konstruksies in die taal, groepe woorde in die taal, wat op verskillende maniere met mekaar omgaan. Kom ek vat 'n voorbeeld. Die suffix bar teenoor die suffix il. So ons vat vrugbaar teenoor fertiel. Altoe Afrikaanse woorde, altoe herken, vrugbaar is Germaans, dit kom uit die inheemse stratum, en daar is het 'n stam plus 'n suffix, terwyl fertiel kom uit ons klassieke stratum, en daai suffix, die il, verbind eintlik nooit met 'n stam nie, maar altyd met 'n wortel. En daarom kry ons die wortel virt plus il. En dit gee dus vir ons 'n houvas op hierdie twee verskillende woordvormingsprosesse wat ons in Afrikaans kry. Dink ook aan twee woorde soos woordeskat, 'n samestelling van woord plus skat, wat dus uit die Germaanse stratum kom, teenoor iets soos leksikon, weer eens 'n klassieke bousel wat uit die klassieke stratum uitkom. Iets soos die goedkonstruksie wat ons kry in woorde soos pa goed en ma goed en kaptein goed en sulke tipe van goed. Dit kom hoofsaaklik uit die kooi stratum uit. Daar's genoeg navorsing daaroor gedoen om te wys dit kom eintlik van 'n Nama af of van Kaapse kooi af, maar daar was ook ander soortgelyke konstruksies in van die ander strata en wanneer ons dus hierdie goed konstruksie beskryf, kan ons wys hoe hierdie verskillende strata op mekaar ingewerk het. Dus, om saam te vat, stratum is 'n vakterm wat ons gebruik om te onderskei tussen die verskillende historiese dele of laa waaruit enige taal se grammatika en woordeskat opgebou is.